vandag gaan ons bietjie praat oor driedimensionele vorms. Maar eers gaan ons tweedimensionele vorms hersien, net van hulle. Eers gaan ons kyk na ons sirkel. 'n Sirkel is heeltemal rond, hy het nie hoeke nie, en 'n tweedimensionele vorm is plat. Wat 'n vorm is hierdie? Dis 'n reghoek. Nou 'n reghoek het 2 lang sye en 2 kort sye. Dan het ons 'n driehoek. 'n driehoek het 3 sye en 3 hoeke. En die laaste tweedimensionele vorm wat ons gaan hersien, is 'n vierkant. 'n vierkant het 4 sye en 4 hoeke. Nou, wie kan vir my die verskil tussen 'n tweedimensionele vorm en 'n driedimensionele vorm gee? 'n tweedimensionele vorm is plat, maar 'n driedimensionele vorm is solied. Wat beteken, hy is nie plat nie, hy staan uit. So heel eerste gaan ons praat oor 'n kubus. Almal sê vir my kubus? Kubus. Aan watter tweedimensionele vorm laat 'n kubus julle dink? Ja, hy laat ons dink aan 'n vierkant. Nou 'n kubus het 6 gesigte en hy het 8 hoeke. Wie kan vir my 'n paar voorbeelde van 'n kubus gee? Nou 'n paar voorbeelde is soos 'n boks waar ons goed kan pak. Ons kan sê 'n dobbelsteen waarmee ons bordspeletjies speel. Ons kan sê dit is en boublokkies. Okay. Ons volgende driedimensionele vorm waarna ons gaan kyk is 'n reghoekige prisma. Aan watter tweedimensionele vorm laat hierdie driedimensionele vorm jou dink? Ja, julle is reg, 'n reghoek. Nou 'n reghoekige prisma het soos 'n reghoek ook sy lang sye en sy kort sye. So die reghoekige prisma het 4 lang gesigte en 2 kort gesigte. Aan watse voorbeelde kan julle dink wat by 'n reghoekige prisma pas? So voorbeelde is soos 'n tissue box, ons kan sê 'n visstank, 'n baksteen waarmee ons huise bou, en dan ook selfs julle penneblikke op julle tafels. Okay. Dan kry ons 'n piramide. Sê almal gou vir my piramide. Piramide. Aan watter tweedimensionele vorm laat die piramide julle dink? Ja, dit laat ons dink aan 'n driehoek. Nou piramide het 3 gesiggies en dan het hy 4 gesigte en hy het 4 hoeke en hy lyk net 'n driehoek by elke liewe gesig. Okay, ons volgende vorm is 'n silinder. Sê almal gou vir my silinder. Silinder. Aan watter tweedimensionele vorm laat 'n silinder julle dink? So ja, 'n silinder het 2 plat gesiggies wat ons laat aan dink aan 'n sirkel. En dan het hy 'n lang lyfie wat 'n reghoek is as die reghoek gevou word. Nou 'n silinder, watse voorbeelde van 'n silinder kan julle vir my noem? Ja, ons kry ons blikkies kos, hulle lyk so. As ons nou sê 'n Pringle blikkie, lyk so. Die gom op ons tafels waarmee ons papiere vasplak, en dan selfs van julle se bottels. Volgende het ons 'n keel. Sê vir my keel. Nie keel nie, keel. 'n Keel se lyfie lyk soos 'n roomyskou. En dan het hy 'n plat gesiggie wat soos 'n sirkel lyk. Nou aan watter tweedimensionele vorm laat 'n keel julle dink? Ja, hy laat ons aan 'n sirkel dink met sy plat gesiggie. En dan ook aan 'n driehoek wat gevou is.
Nou, wat 'n voorbeelde kan julle vir my noem wat soos 'n keel lyk? Ja, 'n roomyskuif. Ons kan sê 'n doring en dan ook 'n kegel. Ja. En dan laaste, maar nie die minste nie, is sfeer. 'n Sfeer, sê jy daar, sorry, kan nie. Ja, jy sê sfeer en nie seer nie. Jy sê sfeer. Die sfeer lyk soos 'n bal. Soos 'n bal waarmee ons speel. Hy is rond, hy het net een gebuigde gesiggie, 'n ronde gesiggie. Nou as ek 'n sfeer neersit, gaan hy daar bly? Nee, hy gaan rol omdat hy rond is. Wat se voorbeelde van 'n sfeer kry ons? Ja, ons kry 'n sokkerbal, 'n tennisbal, alles wat met 'n bal te doen. Maatjies, hierdie is al ons driedimensionele vorms. Noem gou weer vir my al die driedimensionele vorms op. Ja, ons het 'n kubus, dan het ons 'n reghoekige prisma, dan het ons ook 'n silinder en 'n keel, 'n piramide en dan laaste 'n sfeer.